Ware gehoorsaamheid is om nee te sê vir sonde. Ware gehoorsaamheid vra dat ons sonde sal laat staan, selfs as dit aantreklik is of as dit lyk asof dit maklik is en niemand gaan sien nie. Dis 'n bewuste keuse om heilig te leef omdat God heilig is en omdat sy Gees hier binne in jou heilig is. Jy sien, Jesus het nie gesterf en sy kosbare bloed laat vloei sodat jy kan aanhou sondig nie. Baie mense leef met die persepsie dat Jesus gesterf het vir my sondes wat ek gedoen het voor ek hom ontmoet het of voor my bekering, dat hy daarvoor gesterf het en ook vir al die sondes wat ek nog gaan doen. Terwyl dit die waarheid is die probleem dat hulle dan gaan sondig in die wete dat Jesus maar net weer sal vergewe. Aanhou sondig. Met ander woorde, hulle dink dat Jesus se kruis en sy bloed en wat vir jou en vir my vergifnis moes bring en bewerk, het nou my lisensie geword om lekker te gaan sondig. Dis nie Jesus se intensie hoekom hy vir jou gesterf het nie. 'n Gehoorsame mens haat sonde en vlug weg daarvan. So hier is die waarheid. Jesus het gesterf, sy kosbare bloed laat vloei sodat jy vergifnis kan ontvang en dan deur 'n hartoorplanting deur Jesus self gedoen, 'n nuwe hart kan ontvang waarin sy Heilige Gees uitgestort word. Hy gee vir jou deur sy Heilige Gees dieselfde krag wat hom laat opstaan het uit die dood, sodat jy nee kan sê vir sonde, jou rug kan op te draai. Metanoia, wat beteken 180 grade. Sy Gees in jou wil jou help om vrywillig klaar te maak met sonde in jou lewe en om elke dag meer en meer soos hy te word. Kom ons verklaar oorlog teen elke vorm van liefdeloosheid wat sonde is en groei elke dag deur heiligmaking om meer soos Jesus te wees. Ek sluit af met twee skrifte. 1 Johannes 2 vers 1 sê, Johannes is hier in die woord, hy sê, dit skrywe ek aan julle my liewe kinders, dat julle nie moet sondig nie. Ok, daar hoor jy dit uit die perd se bek uit. 1 Johannes 2 vers 4 tot 6 sê, hy wat sê ek ken hom, dis nou Jesus, en sy gebooie nie gehoorsaam nie, hy is 'n leienaar en in hom is die waarheid nie. So as iemand vir jou sê, jy hoef nie die gebooie van die Here te onderhou nie, hou op luister vir hom. Wie sy woord egter gehoorsaam is en in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik, sê Johannes. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Hoor wat sê vers 6. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus op aarde gelewe het. 'n Gehoorsame mens is gehoorsaam aan die gebooie van die Here. Watter gebooie? Die 10 gebooie. Mag jy 'n kosbare en 'n wonderlike dag hê in die oorwinning van Jesus se Heilige Gees wat in jou bly en jou bemagtig om op te hou om te sondig. 'n Gehoorsame mens gehoorsaam die gebooie van die Here. Here Jesus, maak my skoon, dat die Gees in my kan woon, want ek het o so naby aan U te kom. Elke treetjie wat ek loop, wil ek vashou aan die hoop dat U deur die Gees my lewe kom verander, want ek wil meer soos Jesus wees en ek wil doen wat U begeer. Sal U die werk wat U begin het in my voltooi. Sal U my elke dag verander, net soos U wil. Want ek wil meer soos Jesus wees. Ja, ek wil meer en meer en meer soos Jesus wees. Ja, ek wil meer en meer.